Abba Vader, ek hier voor die gemeente staan, dan besef ek maar net weer eens, wie is ek om in die teenwoordigheid te kom. Heere, dit is so oorweldig om te besef, ons is in die teenwoordigheid, die wat alles weet, die wat alles sien, die wat die verlede weet en wat die toekoms sien, die wat weet precies waar ek is vol. Heere, dan is ek onwaardig, as ek het mens moet gespink. Elke keer wat daar op die stoel sit, daar achter by die klank, die voor, by die klank toeriste, by die microfoon, die kinder kyk, want bid Heere dat u die geest van plek tot plek volgens sal beweeg. Want ons is onwaardig om voor u te kom, maar deur Jesus kan ek hier staan, mag ons die teenwoordigheid omvolg. Heere, dat elkeen van ons vanoggend een oomblik van versoening ervaar, of niet, of dalk vir die eerste keer. Maar dat elke een van ons vanoggend een oomblik sal ervaar. Heilige Gees, ek gee dit oor aan U. My vertroue is op U, nie op my nie, maar op U. Dat U by elke een vanoggend sal uitkom. En laat daar 'n oomblik. Ons is stil voor U. Want U is God. Ons is stil voor U. U is ons Vader. Maak dit stil in ons, Heilige Gees. In Jesus se naam. Amen. Martin Luther King sê, ons moet of saam leef as broers, of saam sterf as dwaase. En dan nog iemand wat nie 'n Christen is, Indira Gandhi sê, 'n mens kan nie hande skud met 'n vuis nie. Abraham Lincoln het gesê, vernietig ek dan nie my vyande, wanneer ek van hulle my vriende maak. Henry Nouwen, iemand wat ek soveel respect voor het, want hy professor met al die geld in die wereld het alles gelos om 'n quadripleeg te gaan aanlag. Liefde, sê hy, vra totale ontwapening. Totale ontwapening. Vanoggend toe ek weer stil word by die Here, toe tref dit my. Totale weerloosheid. Totale ontwapening. Dis wat liefde vra. As liefde nog 'n mens agter die rug vas hou, vir hoe geval wat dit gaan nodig het, sê liefde nie. Soos wat Jesus gedoen het, toe hy totaal weerloos geword het in die vorm van 'n baba. Totaal weerloos, dis liefde. Liefde het geen wapen. Jy is totaal weerloos in die oog van die wêreld. Want die wêreldse wapens werk nie by liefde. Mag ons vanoggend die oomblik kry waar ons dit begryp. Dat liefde is totaal ontwapen. Daar is geen selfsug nie. Daar is geen eie ek nie. Ek is hier vir jou. En ek maak voorsiening daarvoor dat ek kan seerkry. Ek is totaal weerloos. Dis liefde. En waar sien jy dit anders? Enkel en alleen by Jesus Christus. 'N babietjie, God word 'n babietjie, totaal weerloos. Richard Halvorsen sê, hoekom sou die wêreld in versoening glo
as hulle so min daarvan in die kerk sien. Hoekom sal die wêreld in versoening glo as hulle so min in die kerk sien? Harvey Cox sê, as mens na Jesus sy hele lewe op aarde kyk, van babietjie totdat hy weg is, totdat hy opgevaar het, een aanhoudende, continue, totale poging om mense met mekaar te versoen, maar eers met God te versoen. Sy hele lewe, kyk hoe hy seer het, al die pad seer het. Wat is die oomblik van versoening? Dit is waar we dit vanoggend gaan. Ek het nou vanoggend begin, so daar by die skool, as hulle nou een of ander toespraak lewer, dan begin hulle altyd met 'n paar stellings, en dan kom hulle by die tema. Het jy al jou oomblik van versoening gehad? Mag dit vanoggend by hernuwing gebeur, om dan as dit die eerste keer sou wees, laat dit vanoggend gebeur. Wees oop en ontvanklik daarvoor. Voor versoening. Wat is die oomblik van versoening? Die oomblik, want is 'n oomblik. Maar kom ons lees eers hierdie wonderlike gedeelte uit 2 Korintiërs hoofstuk 5 vanaf vers 16 en dan net so enkele beginverse van 2 Korintiërs 6. Het is toch maar goed as een mens die woord saambring. Maar kom ons, kry ons antennas op, soos wat ons vanoggend al vir die Here hoeveel keer gevra het. Mag elke woord tot ons spreek. 2 Korintiërs 5:16. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf. Hier's 'n preek. Hier's 'n volledige preek. Niemand word meer volgens menslike maatstaf beoordeel. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. En dit kom van daai oomblik van versoening van myself met God. Wanneer hemel en aarde by mekaar kom, nou word jy die een wat van mense hemel en aarde met mekaar moet bring. Nou as daai oomblik van versoening gebeur het, dan sit my maatstaf. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Dit alles, vers 18, is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Sien die Bybel verklaar hom altyd self. Jy het nie 'n predikant nodig om dit te doen. Jy het die Heilige Gees en die Woord nodig. Al die antwoorde is in hierdie skrif. As jy iewers iets raak lees wat jy nie verstaan nie, dan moet jy net verder lees, jy moet aanhou lees, jy gaan jou antwoord kry. Hier het ons hoeveel preke, die waarheid, die evangelie. Dit kom vanoggend weer of nie na ons. Hy het die wêreld met homself versoen en mense hulle oortredinge nie toegereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou, want ons toevertrou, as jy die oomblik gehad het, daai oomblik is die bediening van die versoening aan jou toevertrou. Vers 20, ons tree dus op as gesandte van Christus, gestuurdes, en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat u bewerk. Smeek dit, aanvaar dit. Dit is wat die mense wat doen en waar daar buite met die werk oor waar beweeg moet sien. Is smeeking om daai boodskap te aanvaar. Christus was sonder sonde, 21. Maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees
En dan hoofstuk 6 van het vers 1, dat medewerkers van God doen onze beroep op julle weer een keer, niks nader, de beroep op julle, ons spreek, ons doen een beroep op julle, om te zorgen dat julle die genade van God niet te vergeet. Ons het iets gesing vanochtend ergens, van ons moet dit niet te vergeet maken, dit moet niet te vergeet wees. Want dit is wanneer ons die geest bedroef, as ons dit nie vat. Hy sê op die rechte tyd dat ek jou gebede verhoor, dalk is dit vanochtend vir jou, op die rechte tyd dat ek jou gebede verhoor. Ek het jou gehelp, het jou gehelp, en nou is dit die rechte tyd, nou is die dag van redding. Jo, ons maak het die Bybel toe, en ons gaan huis, en wat is, maar alles staan, wat nodig is, om met God te versoen. Met die woorde wat ons hier sien, woorde wat ons staan, nieuwe mens, werk van God, nie my werk nie, werk van God, ek wat hier voor hier staan, wat een gestand is volgend, werk van God, nie my nie. Christus, die een wat versoen, die wereld met homself, die wereld, hoor jy, die wereld, nie volgend te gelovig is wat hier sit nie, die hele wereld, met alles wat hy verteenwoordig, met sy korruptie en moord en verkrachting, die hele wereld, met hom versoen, aan ons die bediening toevertrouw, gesandte van Christus, gestuur is, oortredinge nie toegereken, dit is nog vir my te veel, dit is nog vir my te erg, dit is nog vir my te veel, om te dink dat, nou laat ons dinge daar doen, dat hy geen sonde my toereken. Ons sê ons baie keer, hy word gestraf, of ek word gestraf. Hierdie siekte is een straf van die Here. Dit moet my sonde wees. Hier staan dit. Geen sonde word jou toegereken. Toen my dochter siek geword het, die kanker en het eindelijk gesterf het, het ek daai tyd hoeveel keer en sê, Here, vat my, wat het ek verkeerd gedoen, dit moet my sonde wees. Dan denk ek net, hoekom is daar net een gesonde mens op hierdie wereld? As die sonde die oorsaak is. Ja, die sonde val. Sonde is die oorsprong daarvan. Maar die sonde word my nie meer toegereken nie, want Christus. Wat staan nog uit? Christus as sondaar behandel. Sorg dat dit nie te vergeefs is. Dis woorde wat ek staan in hierdie gedeelte. Nou is die dag van redding. En raai, wat staan hier nog? Gebede verhoor. Klaar verhoor. Nie sal het nog verhoor, nie klaar verhoor. Ek het jou gehelp. Hier staat ek het jou gehelp. En dan staan hier iets wat vir my meer volgend aangrypend is, as ek hier mag staan voor die kerk. Medewerkers van God. Ek is nou een medewerker van God. My taak is vanochtend hier om hemel en aarde in mekaar te helpen. Ek hoef dit nie te doen. Ek is nie die een wat die atmosfeer skep, wat die gehoorzaamheid het, dat God dit doen. Want ons het dit opgelees, hy doen dit. Dis hy wat dit doen. My twee punte volgend, ek het iewers en ek het gehoor by die preek, en dit het my so beindruk. Eers die slechte nuus, en dan die goeie nuus. Ons het dit eintlik al gehoor volgend. Die slechte nuus begin in Genesis 7 vers, in Genesis vanaf hoofstuk 7 tot hoofstuk 10. Daar staan in hierdie gedeelte, dit is een hele gedeelte, dit leid na toe die wereld tot niet gemaakt is door die sondvloed. Ek het dit weer vanochtend gelees, God was bedroef dat hy die mens gemaakt het. Hy was bedroef dat hy die mens gemaakt het. En hy besluit, hy gaan hulle verdelg. Nou die slechte nuus is, hy word gebore as iemand wat verwerp is. Vat dit net weer op nie. Jy word gebore as een verworpene. Daar is in jou eerste skree gegee, is jy verwerp deur God.
tree dit in werking van, ek is bedroefd dat ek die mens gemaakt het. Jy weet die element, van die kant af gekyk. Ons ken gelukkig die hele story, maar kom ons focus net op die ding. Jy word gebore as een verworpene. En ons sien dit in Genesis 7 tot 10. Dit is eintlik verskrikkelijk om het te lees. Daartoe Adam en Eva gesondig het, daartoe hulle gaan wegkruip het, en God geweet het waar hulle is, en ek wil waar is hulle. En hulle was bang, hulle het gesê hulle is bang. Daar is die verhouding gebreek, daar, na is hulle uitgedruif, verworpenis. Dit is ergernis. Die basis van alle sielkundige probleme, gaan vraag maar vir die sielkundiges, is verwerping. Een ervaring van verwerping. As jy nie glo in die woord nie, kyk net rondom jou en kyk wat is die oorsaak van mense se probleme. Sosiale probleme, sielkundige probleme, wat se probleme ook al begin by ervaring van ek is nie goed genoeg nie. Ek word nie aanvaar nie. Jy ervaar verwerping. My pa het dit gedoen en ek het verwerp gevoel. My ma was nie lief genoeg vir my. Pa en ma het geskei en ek het gevoel, dit is my skuld. Daarom is ek nie aanvaarbaar. Dit is slegte nuus. En dit is een feit. Kyk net na die wêreld. Almal het 'n skeefgetrekte poging om net deur mense aanvaar te word. Ek soek nog net applous. Jy sien dit van kleintjies. Hulle wil hê, dit gaan oor my. Ek moet gedien word. Ek wil toch net aanvaar word. En dan kom daar 'n skeefgetrekte werklikheid hier, wat een mens besef, dit is maar net 'n ervaring van verwerping. Nou ja, die feit is, ons hoor het weer vanoggend, jy word gebore as 'n verworpene. Verewig soekend, uitgewerk by die paradys uit. Jesaja 59 vers 2. Ek dink ons het dit op die kinders op die bord kry. Dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en God. Dit is julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle steur nie. Onthou, ons is nog besig met die slegte nuus. Ons is verwerptes. Hier staan dit in Jesaja 59 vers 2. Jou sonde is dit wat skeiding gemaak. Ek en jy het veroorsaak dat ons verwerp word. Romeine 3 vers 23. Almal het gesondig en hulle het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Ons mis almal die tyd. Weet ek sal dan die voorbeeld gebruik, my vrou, as ons so pijl skiet, jy weet, in ons gang van die kol, jy weet, die pijl in boog skiet, dan sou sy baie nader in die kol gewees het, maar sy mis nog die kol. Al sou ek en ander die bord mis nog die kol, die beste wat ek kan, is nog steeds verwerplik vir God. Ja, dit is slegte nuus hier. Ons mis allemaal die tyd nie. Die slegte nuus is, nog slechter nuus is, om aanvaard te word, dit wat ons mos allemaal soek, om aanvaard te word, moet jy perfect wees. Jy moet perfect wees voor God. Jy moet absoluut perfect wees voor God. En dan nog slechter wees. Dit is onmoontlik. So as ons nou hier op wil volgen, dan kan die mens nou besluit. En dit is alles werkliker. Dit is totaal en al onmoontlik. Kan daar slechter nie wees? Hey, jylle is verwerp toe jylle gemoor is. Ek weet die sommige wat die binnenkant is die geest bezig om te rebelleer tegen wat ek nou sê. Maar toe jy gemoor is, was jy verwerp. En ons sien dit ook in die skrif. Ons mis allemaal die tyding. En jy moet perfect wees. Leviticus 22 vers 21, die Amplified sê dit nou mooi. And whoever offers a sacrifice of peace, offering to the Lord, to make a special vow to the Lord, of for a free will offering from the herd or from the flock, must bring what is perfect to be accepted. There shall be no blemish in it. Is daar enig iemand wat vanoggend aanpraat maandag?
dat in die context wat ik nou praat, dat die perfect is. Dat jy kan opstaan en sê, kijk van my. Maar dan nie sê, ja, Paulus het ek gesê, nie praat nie van Paulus, nie praat nie van my en jou, van oggend. Paulus was nie perfect. Hy het op een stadium kon ek sê, kijk na my. Maar daar was een goeie rede hoekom ons kom nou daarby. Niemand van ons kan sê dat ons perfect is. Dat ons absoluut perfect is. Jy kan het daar sê, dan vraag ons vir jou vrou, of vir jou man, of vir jou tiener. En dan sal hulle baie gou, jy het die babbel was. Ja, alright, dan moet ek toegee, ek is nou nie perfect. Daarom is Jesus die perfecte offer in Godse oor. Jy weet, dit is ons nou die voor die hand liggende. Hy het my perfect gemaakt. Soos ek volgende die gebid het in die begin, ek sê, Here, ek is nergens. Ek het niks om te bied. Ek kan maar net hier wees en probeer om die stem te wees. Dan was ek imperfect, ek is nie in staat. Maar as die Gees uiteindelik in die werk kom, dan is ek perfect voor God. Want hy kyk neer Jesus. Op een stadium, neer Jesus se bloed, sy verdienste. Julle het daar nog ook al ervaar. Ek dink nou in op een stadium, noem die Charlie Hoskamp, ek weet dat die avontuurkursus ook in die Laafveld aangebied. Hy was een jong predikant, daar in Rietfontein, is het noord, nee, suid, in Pretoria. Het ek enig toe ons instap toe geef, en daar nie so'n wijskuif. En ek dink as in julle wat nou weet waar hy in dit gaan. En voor in die kerk was daar amaliere gewees, stierwit amaliere en dan rooi amaliere, in die vorm van een kruis. En op een stadium is die doorstap. Ek het nogal gedink toe daar, dink is te laat. Dan is wat ek het ook weer wil doen. Net om het self weer te sien. Dus hy kyk nou, hier hierdie rooi skuif, na daar die kruis, rooi amaliere. Toe hoor daar die amaliere, hier hierdie skuif, spierwit. Want dit is hoe God na ons kyk. Perfect. Dit is die oude serie. Maar hoekom leef ons dan nog in die wereld asof dit nie regtig waar is? God die Vader kyk deur Jesus in sy verdienste en hy sien 'n suiwer jy, 'n perfekte jy, spierwit jy, sonder enige gebrek. 'N dier, ek dink julle sal saamstem dat 'n dier kan perfek wees. As jy nou een leeuw kyk, jy weet die leeuw mannetjie van die manaar, die oor, die perfecte patrone in die gezicht, die manier van loop. Ek weet, kan die leeuw sonde doen? Nee, hy is bedoel om bokke te vang en te vreed. So hy is eie in sy aard, hy leef volgens sy aard, maar ons is mense, volgens wat sy aard leef ons? Leef ons volgens die identiteit, wat ons in Jesus het, of leef ons in ons imperfectie, met een identiteit wat jy kan verstaan. As ek met hy ook kyk, dan leid het my, hy leef, hy is een verworpene, want hy leef soos een verworpene. Ek voel onaanvaard, ek voel verwerp, ek voel nie goed genoeg nie. Ek en jy wat hier is, is jy daar. Dan beteken dit, jou moment moet jy weer hee, jou oomblik van verzoening moet jy weer hee. Want as jy die gevoelens het, beteken dit, jy is om die tere plek. Jy is nie in die teenwoordigheid van die Here waar jy deel is. Want dan gaan jy ons nooit verbod bevoel. Maar laat ek myself nie vooruit loop. In my posisie voor God is ek perfect. Nie my werke nie, nie my handeling nie, in my posisie. Right standing before God. Hy het al my sondes weggevat. Hy kon nie eers een los. Nou wat van die sondes wat ek nog gaan pleeg? Dit is een pleeg vir ander dag. Die feit is, vir altyd, alle sonde, het hy van die kruis voorgestel. In volle gereinig, Hebreërs 10 vers 10:14, weer die een offer, want hier staan het in die woord, dis nie ek wat het sê nie, en het is vir my wat hierdie voorbereiding gehad het weer, want ek was weer opnieuw, en het my so getref. Door die een offer het hy, die wat
vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Hoor ons dit? Van altyd, vir altyd volkome. Vir nou en die toekoms. Hebreërs 12 vers 22. Maar julle het wel gekom by Sionsberg en die stad van die lewende God. Dis nou is dit, as jy jou moment of jou oomblik ervaar het. By die feestelike samenkoms, die vergadering van die eersgeborenes wie se name in die hemel opgeteken is. As jy jou oomblik gehad het en jy het vir Jesus aanvaar, dan is jou naam opgeskryf, dan is jy een van daai. Wat sê my lewe? Leef ek soos een van die wat ons hiervan lees? Dit is die hemelse Jerusalem met sy miljoene en hulle by die feestelike samenkoms, die vergadering van die eersgeborenes wie se name in die hemel opgeteken is. Julle het gekom by God wat reg oor almal is en hoor hierdie. En by die geeste van die wat vrygespreek is en wat volmaak is. Jo, dit is wonderlik. Ek wat so klein gevoel het in die begin. Ek is volmaak. Ek kan nou sê, ek is volmaak. Hoekom kan ek dit sê? Want kyk na my identiteit in Christus. Sonja, jy het vanoggend daar met my kom praat en vraag of gaan vanoggend oor identiteit. En sy is by die profetiese groepering. Daar kom het nou weer, ek het dit nie geweet, ek het dit nie so voorbereid. Maar my identiteit in Christus maak my perfect. So ek kan nie so staan en sê, ek is volmaak in my posiesie voor God. En nou moet ek ingroei. Jy het ons al gehoor, ek het nou nog is dit een moeilike begrip. Om te word dit wat jy reeds is. Jy is geregtig voor God, word dit nou. En daarmee sal hy vir ons help. Matteus 5 vers 48. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak. Ek het in Pretoria nog net 1 keer gehoor preek, maar vir daar baie keer dat baie ander predik is. Die mens net weer daai vraag vra. Daar sê ek moet volmaak wees, soos wat my Vader volmaak. Is dit moontlik? Sorry, ek kan nie. Behalwe in Christus. So daar staan, wees volmaak, soos jou Vader volmaak is. Heilig soos hy heilig is. Ek kan dit nie doen. Maar in die identiteit van Christus het dit. En alleen dan, nou kan jy dit in jou eie doen? Nee, jy kan nie. Jy kan nie volmaak wees sonder Jesus nie. Net genade kan dit bewerk. Ons is versoen met God, nou ons Vader, wat ons dan een verhouding mee kan hee. Want as jy, daar toe Adam en Eva uit die paradijs uitgejaagd, daartoe, toe God besluit het, ek is spyt, ek het die mense gemaakt. Nou is daar eense verdienste, die ouwe deurloos geword het. Wat een babetjie gekom word het, en wat geslaan is, wat gespoeg is, wat verwerp is. Wat gekruisig is. Net dit, daar is geen ander manier nie. Ons hoor het altyd, maar hoe lyk my lewe? As ons praat vanoggend van versoening, ek kan nou een verhouding met God hê, ek is nie meer een verwerpte nie, dan bring dit ons by die goeie nuus. Ons word weergebore, so daar is die sleutel, weergebore. Daar moet met ander woorde een moment wees ergens, waar daar weergebore was, en nou word die aanvaar. En nou is die skokkende stellings wat ons by gaan uitkom. Efesiërs 1 vers 6, daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade, wat hy in die geliefde, dis Jesus, aan ons geskenk het. Gratis en verniet, persent. En dit is ons die beginsel van Kersfees. Markus 9:41, elkeen wat vir julle 'n beker water te drinke sal gee, omdat julle aan Christus behoort, hy sal beslis die beloning daarvoor kry, dit verseker ek julle. Nou as ons nou na hierdie vers kyk, elke van julle wat 'n beker water te drink is, wat geen swaan. Wat staan vir ons uit? Dat ons net vir iemand een bietjie water. Nee. Kijk wat ons gaan doen. Omdat julle aan Christus behoort. Nou behoort. Jy is nie meer een verworven nie. Jy behoort. En as iemand nou jou gesê het, wat hy vir sy vrou gesê het nou, hoekom
hoekom het jy my lief? Want hy is daar oor my verwerping sy hele lewe deur ervaar. En hy kan nie glo dat iemand hom kan lief hê. Allermins Jesus sê, haal ek jou nie langs op. Wat sê nou allerhand, ek moet sê, sê nie maar, moet jy nie, maar jy is so lief vir my, sê nie maar, ek is nie lief vir jou. Enzovoort, enzovoort. Elke keer is Jesus nie vir sê, sê nou maar, ek is nou nie soos wat jy sê. En ek eindelijk kom met my een ding toe, want jy is myne. Ek is lief vir jou, want jy is myne. Hoekom is jy lief vir jou kinders? Al is hulle so stout, partykeer. Hoekom is jy lief vir hulle, want hulle verwerp jou, is jou ervaring. Want is joune, is myne. Ons behoort aan Christus. En nou, as jy by in die situasie kom, nou kom jy by die punt waar jy iemand water geef. En as jy aan Christus behoort, dan kry jy jou beloning. Want jy behoort, jy behoort nou aan die familie. Jy is syne, omdat ons aan Christus behoort. Die goeie nuus is dat jy aan God behoort, die mens kan vastgevang word in die daad van water gee, maar die wesenlijke van jou bestaan moet nou wees, ek behoort. So as jy die gevoel kry van ek word nie aanvaar nie, ek moet iets doen om aanvaar te word, dit lyk nie of die mense van my hou nie, ja, en as daar iets wat jy aan kan werk, maar dit moet eers begin, by ek behoort. Ek is iemand sin. Daar is iemand wat my oorlog vat. Ek kan ontspan, ek kan ontspan, ek kan liefde betoon, ek kan weerloos wees in die wereld, ek kan myself blootstel om seer te kry, want daar is iemand, wat na my omsien, want ek behoort van hom, ek is sy. Nou hoef jy nooit verwerp te voel. Hierdie siekte wat ek nou gekry het, dan voel mys, hoekom ek? Dit is een van die basisse vraag. En dan kom verwerping in. Ek is seker nie goed genoeg nie. Weet jy is goed genoeg, jy behoort, as jy die besluit gedoen het, die besluit gemaakt het. Is dit hierdie? Wat dink jy, dat ons om eerder afval? Het ek omtrent aan ontkleding wat moet gebeur as ek om afval. Dankie, Jacques. Die skokkende waarheid. God ontvaar jou wat in Jesus verwerk. Dis een skokkende waarheid. Hy aanvaar jou, want hy het sy kind, sy seun, sy eerstgeborene, sy bedoelde, het hy verwerp. Jesaja 53 vers 3, hy was veracht en deur mense verstoot. U weet, toe Jesus gebore is, was almal wat min of meer sy ouderdom was, is doodgemaak, want hulle wou Jesus doodmaak. Hy was nie eens welkom in die herberg nie. Ons het altyd die romantiese idee van die stal. Hy is daar tussen die vlees, sonder die dak, tussen die beeste. Daar waar hy stink, daar is Jesus gebore. Hy is verwerp van die begin af, so dat ek en jy aanvaarding kan beleef. En ek dink die grootste sonde is om dit om jou daar teen te verset, dat dit nie waar is nie. Markus 8 vers 31, Jesus het dit toe begin leer dat die seun van die mens moes ly en dat hy die familiehoofde, die sy familie, verwerp is. Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, verwerp is. Sy familie, die kerk en die pastore het hom verwerp. Hulle wou niks van hom weet nie. Om dis in die volle sin van die woord verlaat, verwerp te word, sien ons in Markus 12 vers 34. Om 3 uur het Jesus uitgeroep, my God, waarom het u my verlaat? Hoekom sê Jesus dit? Hy het al geweet. Hy het nou ons gehoor in die vers, dat hy het van hulle geleer, dat hy moes ly. Hoekom het hy die vraag? My Vader, hoekom het u my verlaat? Ek meen, hy het ons geweet.
Sal Jesus het nie besef wat dit inhoud nie. Selfs hy het nie geweet. Hy wat die kind, wat die seun van God is, hy het nie geweet wat dit inhoud dat sy vader sy rug omgedraai het na die oomblik. Dat hy daai verlatenheid ervaar het. Jesus het dit nie eens besef dat dit so gaan wees. Nie so nie. Ek het geweet ek gaan ly, maar jou, hier is rof. Jesus het my ontvang. Omdat hy vir Jesus gewerk het. Dat hy daar in die kruis aan die einde gesê, my God, waarom het hy my verlaat? Interessant dat ek nie sê, my vader, hier praat hy van sy God, het hom verlaat. En dit is in die volle sin van die woord verlaat word. Hierdie oomblik het die aanvaarding van die mensdom weer begin. Maar hier het die vorm van die mensdom se aanvaarding weer begin vorm aanneem. As gelowige sal jy nooit deur God verlaat word. Want Jesus is verlaat en verwerp. Hoekom het Jesus jou lief? Want jy behoort aan hom. Al draai jy jou rug op hom, al besluit jy, dis nie vir my nie, ek het nou genoeg probeer, maar ek kry nog steeds zwaar, hy bly vir jou lief. Die groot gevaar is dat ek hom verwerp, maar hy sal my nooit verwerp. Ek is syne wat ek behoort aan hom. 1 Johannes 5 vers 19, ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het, ja die Jezus met die preek julle om sy eer. Jy kan nie lief hê sonder dat God jou lief het. As jy dink dis liefde wat jy het, en God is daar in, Jesus se bloed is daar in, dan is dit wel is. Dan is dit iets wat jy probeer doen, en jy glo jy doen dit, jy is iemand lief, maar jy wil iets terug hê. Nee, liefde is totaal weerloos, totaal oorgegewe, ek is in hierdie ding, en ek is bereid om seer te kry, en ek weet die kans is daar, weerloos, geen wapens. Jy is mens kan dit nie doen nie, jy kan nie so lief hê nie, sorry, jy kan nie. Jy kan dit net doen, deur die genade van dit wat ons in Jesus se gemeenskap is. Dan punt 3, die oomblik van versoening en ek is amper klaar. Hoe weet ek dat ek het gevat? Ek hoor nou daar, hoor ek iemand praat van iemand wat een besondere kunstenaar was en toe het hy met materiaal, dat hy het een beeld van die sonnestelsel gemaakt. Dat dit klink vreemd, ek kan iemand het recht doen. Ek het die planete en so aan wat rondom mekaar in een sekere baan beweeg. Dit moet een kunstwerk is. En hy het een spesifieke plan gehad met die voorbereiding om die maak van die beeld. Want toe sy ongelovige vriend vir hom kon kyk, toe is hy verskriklik beïndruk. Wie het dit gemaak? Toe sê die kyk wat die beeld gemaak het, niemand nie. Dit is onmoontlik. Iemand moes dit gemaak het. Sê nie, niemand nie. Ek sê vir jou, toe ek hier kom, toe dit net verskyn. Dit is sommer net gebeur. Ek het iets soos een knal gehoor, en toe ek hier kom, wie staan het? Totaal onmoontlik dat dit sommer net kan gebeur. Die vraag is, as jy dit nie vat nie, hoe kan jy dan die verdienste van Jesus vat? Om uiteindelik aanvaard te word, so my uitdaging weer eens vanoggend vir myself en vir jou, is vat jy dit? Vat jy dit regtig? En hoe kom jy achter dat jy dit wel gevat het? Onthou ons praat van die oomblik van versoening. Om in 'n oomblik, hoor nou weer, om in 'n oomblik te beweeg van verwerping na aanvaarding. In 'n oomblik. Nie 'n hele tyd nie, in 'n oomblik van verwerping na aanvaarding. Van afstand na nabyheid. Van gebroken na heel. Van swakheid na krag. Van verlore
soos die wereld is. Na gered, ons het net nou gelees. Nou is die tyd van redding. Het jy jou oomblik al gehad, want dis die toets van een plek na een ander plek, in een oomblik. Die uitdaging aan jouself toe, dat jy moet vanoggend besluit, is jy met God versoen, deur Jesus Christus, en jy glo dit. Soos die beeld van die sonnestelsel. Of is jy nog ergens, tussen niks en ergens. En dan kom ek van verlore na gered, van gevangen te wees, na vryheid, gevangen te wees, deur beerkracht, gevangen te wees, deur die ekonomie, gevangen, nee, vry, jy is in die tyd, van vrees, na vrede, in die oomblik, van vrees na vrede. Ek ervaar op het tydje, jy weet dat die dinge van my wil plat druk, en dan in die oomblik besef ek nie, hey, wie is jy? Aan wie behoort jy? Hierdie wereld, met alles wat jy het, kan niks aan my doen. Denk net aan hierdie voorbeelde, ek noem het net vannacht, die vrou wat in bloedvloeiing gelei het, die vrou wat daar, as die kleed kom raak het, daar in die haar was. Kijk net uit oomblik, Jesus draai om, en wat sien hy? Wat sien hy met die vrou daar op haar knie? Hy sien geloof. En wat sien sy? Sy sien genade. En in 'n oomblik, in 'n breekdeel van 'n sekonde is hy genees. Sy het haar oomblik van versoening gehad. Sy kyk met geloof. Want sy besluit, as ek net aan hom vat, as ek net aan hom kan raak, en hy ervaar, en hy kyk, en ek sien geloof, en sy sien genade, een oomblik, en jy jou oomblik al gehad. Die moordenaar in die kruis, een hele lewe, ek geloof, hy was die moordenaar in die dief, maar hy was een misdadiger. Hy sê net vir Jesus, dink nou my, Jesus kyk nou, maar wat sien hy? Hy sien geloof, waar hy in die laaste van sy lewe, wat sien hy? Hy sien genade. In een oomblik is het hele lewe van sonde weg. Hy gaan maar het huis. Een oomblik verander alles. Het jy jou oomblik al gehad? Het ek my oomblik al gehad? So kan ons aangaan, ons gaan nie by allemaal uitkom nie. Die vrou wat op overspel betrap is, jou dit skryf nie op elke keer aan. Daar staan hulle moet hulle klipper. Weet nou vir hulle, jy weet hulle wil nou vir Jesus toets. Hierdie vrou word God nie doodgegooi van die wet sê so. En julle weet ons wat Jesus toe bedoel het, hy sê, right, die een wat sonder sonde is. Van wie Jesus daar gepraat? Wat hy sê, laat die een wat sonder sonde is die eerste klip word. Van wie het hy gepraat? Van homself. Hy het nie gepraat van hy klomp van oordeel is nie. Hy het van homself gepraat. Want in die kringetjie is net hy. Nie die overspelige vrou of die ander van oordeelend is nie. Nee, hy is die een sonder sonde. En wat sien die prostituut of die overspelige vrou? Sy sien genade. En Jesus het teenwoordigheid. In die oomblik besef sy, hey, toe hy vraag sy toe maar, want hy het ons vraag, waar vir nou? Het niemand die vonnis voltrek nie? Hy sê sy nie, hy sê ek op nie. Hoekom kon hy dit sê? Want hy het die pad geloof, van liefde, van totale weerloos, van swaarkry en pyn. Hy kon, hy, die kinders die wat vir haar kon gegooi het met die klip. Hy doen dit nie. Want in die begin het ons was gesien, as mense na die kerk kyk, snelle versoening. Oomblik. Hey, Paulus op pad na Damascus, ons ken die story, in een oomblik verander alles, toe hy in die hoorigheid van Jesus kom. Hy moes net een bykie geslaan word. Die verlore seun draai na sy pa toe,
En in die oomblik kom ek agter wat sy pa en vader doen. Ek is syne. Hy is lief vir my. Die Kanaanitiese vrou wil haar wat net vir Jesus sê net die krummels, net die krummels. En daar word haar kind verlos en positief. In 'n oomblik. Jesus is die een wat in oomblikke versoen. Saggeus, Nikodemus, Petrus wat Jesus verloon het en toe hy ook sy oomblik later Johannes wat Jesus in sy glorie sien na in Openbaring. En so kan ons aangaan. Jou oomblik van versoening. Het jy dit gehad? Is dit 'n bietjie lank terug, het jy 'n bietjie weggedwaal? Jou redding staan. Jy moet net op die regte plek. Hê weer jou oomblik. En mag dit vanoggend gebeur. Dan sal jy genade sien beleef en uitleef. Sal die krag van sy genade, nou word dit krag waardeur jy leef. Jy gee oor. Nou die dag wat iemand kanker gekry het, en ek sien nou Shirley hier so vanoggend, en dit is so wonderlik om te sien dat sy nog gehoorsaam is in hierdie pad loop, met haar kopdoek om na die chemo. Kina wat betoore toe gaan, weet dinge wat in jou lewe gebeur. Jesus is buite die herberg gebore. Hulle geaankop in die herberg. Dit is die plek waar hulle gedink het Jesus gebore gaan word. Waar word hy gebore? In die stinkende stal. Het jy gedag, jou herberg is hierdie huwelik wat so een mooi huwelik is en dan loop hy skeef? Hierdie gesondheid wat jy het, wat jy gedag het, jou herberg is waar jy maar Here gebore gaan word en toe word jy siek? Daai volmaakte gesin wat lofwaardig is en toe loop dinge skeef want iemand begin dwelms gebruik. Ons het gedag, dis ons herberg. Waar is Jesus gebore? In die stinkende stal. Daar in daai onlukke waar jy voel maar dit is daarom nie wat ek beplan het nie. Dis is die plek waar Jesus gebore kan word. Ons noem dit die wedergeboorte. Ons gaan nou na 'n lied luister van Susan Boyle. Make me a channel of your peace. As jy een oomblik gehad, dan moet dit gebeur. So ek wil hê, jy moet net daar waar jy is sit, dit is ons bedieningsmoment hier. Nou is jy net versigtig om jou hande op jou skoot te draai en na boven toe. Of jou hande te lig, het in die woorde volg, maar vanoggend het ek vir die Heilige Gees gevra in ons gebed, want het het ooral gehad in die gebede, dat elke een vanoggend sy moment sal hê, jy moet net oop wees daar. Want as ons moment het, dan is dit wat die mense van my gaan sien. Kom ons word stil, wat het na hierdie nie doos. En laat die Gees weer jou vloei.